Hebreërs 10 verse 19 tot 25. Hier herinner die skrywer ons dat ons is van ons sonde vergewe. Ons kan in geloof en vrymoedigheid voor God gaan. Ons kan voor hom gaan staan. Ons het die voorreg om in verhouding met 'n lewende God te kan leef. So kom ons moedig mekaar aan, kom ons spoor mekaar aan tot liefde en leef soos verlostes. Hy begin deur te skryf: Broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom, en dit op 'n weg wat nuut is en na die lewe lei. Hierdie weg het hy vir ons gebaan deur die voorhangsel heen. Dit is deur sy liggaam. Deur die kruis, deur Jesus wat sterf aan die kruis, maak hy dit vir ons moontlik om in die teenwoordigheid van 'n heilige God te mag ingaan. Om in die teenwoordigheid te gaan staan van 'n heilige God en met vrymoedigheid tot God te nader. Kom ons doen dit vandag. Wat ook al jou uitdaging of hartsversigtiging of bekommernis is, kom ons gaan na God toe met vrymoedigheid en sê: Here, U is ons God. U is ons Vader, ons voorsiener, ons Here. Hier is ons.